bene alle veuve. Kijk nou hier zo. Ik begin die ochtend, hulle is niet eerst hier nie. Dan zit mijn handvatsel aan die linkerkant. Dat is mijn katrol, ik hengel die links. Yes, die mannetjies. Never a dull moment. Dan moet ik eerst alles change. So, dan moet je weer, dus hoe die dag begin. Nou, daar is nou nog iewers een paar goeikies wat wegkruip. Yes. Kijk. Nou, ik denk, die rede, wel ek weet nie hoekom doen hy dit, omdat hy seker nou nie saamgekom het vandag, hy het baie laat ingekom van die pad, maar vir hierdie type goed gaan hy maar nog so'n keer of wat nie saamkom. Ek het al die patrolletjies saamgebring. Dis hoekom hy sê, hoor, jy moet baie lekker, en nou, ja, dis hoekom ek van vra wat soek hy, kyk, ek ken hulle soos hier, prop en palm van my hand. Sal hulle nie antwoord nie, hulle weet nie. Klein klits. Hallo Werner. Jy begin vroeg met jou stories. Ek sê nou vir Peer, hierdie is Benny. Want ek hengel die links nie. Klein stront. Alright. Ok, nou ja, toe. Geniet julle dag. Bye, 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 bye. Bye. Ja julle, ek het julle nog nie eens gegroet nie, ek is nog te ontsteld oor Benny, hulle is een kwinksla hier op my tackle. Maar ons is by Klipdrif en reg aan die oorkant, so ons is al reg om hierdie dam. En hierdie is tussen die huisies, hier so'n stukkie wat hulle uitgesit het vir erfies. En ek het die wonderlijke voorreg om so'n stukkie grond te hê, wat ons elke jaar hier en... Nou ja, totale ander kant reg oor kan die dam wel, as dit nou vir julle idee kan gee. En ons gaan kyk of ons een paar van die regtig mooi kaaps kan vang. Dit is net so voordat hulle in die sloep inkom, en ek hou baie van die vlakwater, dit weet julle al, waar hy inkom, waar hy nou begin ingaan. So, hulle moet nou van die groot dam af inkom, en ek hoop ons intercept een paar van die mooi visse. Terby legend, denk ek. En ja, ons het chop. Daar ene keer wat ons aan die ander kant hengel, choppie chop, en wat ons saam met opzit. Dreiser, dit is een goeie kombo, alright. Ja, hierdie, kyk traditioneel is Klipdrifse water nou nie baie diep nie, en hier is het nog vlakker, as ek het so kan stel. En dan is het vir my altyd, jy weet, makkeliker om een groter gewicht te gooi, en dan gooi ek een bottom. Klaie een skilletjie voer, want ons het nodig om die afstand te kry. En jy weet, simplisties te hengel. So, hierdie is my langstok, is my Riser 13-6. En aan die ander kant gaan ek daar die DC's super light hengel. Een stok, wat ek baie lief geword het voor. So, om sal ek een springkie hengel, en hierdie gaan ek nou, gaan ek een groter gewicht gooi. So, kom ons kyk, waar is die visies en wat sê hulle vir ons vir die dag? Wat ek gaan doen is, boe gaan ek sommer net een geel harde Jana fluit hier sit, sonder een deegie. Vis is baie lief om so enkel drijwende fluit op te tel. En dan onder net een harde fluit hier met ons geel amandel kaliek deegie achterom. Maar onthou, ons hengel Klipdrif, so ons probeer maar altyd fijn en klein bly. Om nou vir julle wys daar. So, dit is my aanbieding vir julle. Hierdie hoekies gly natuurlijk los. En ons sit ons concentraat op die bolletjie, nie nodig vir too much nie. Daar is choppie chop. En natuurlijk een bietjie treiser op hom. Net so. Ook net so. Titselkie. En natuurlijk die magic poeier wat moet saam gaan. Nou daar is my julle story en hoopelik moet ons nie ver van dit afwyk om jy van die mooi kaaps van Klipdrif te vang, wat hy goed wat net so kom ons check.
Ja, nou, onder het ek een van ons bandleek fluits op. Weer met die geel deegie. En so jy kan sien, ek probeer hom nog steeds fynerig hou. So al wat ek gaan doen is met die oukie, vat hom net so aan die bol hak. Dit maar sagies saam gaan. Hey jou meisond. Dan kan ik daar rus en op die reenetjie gaan ek my geliefkoeste perre by sit. Dit druk net so touch en natuurlijk een druppelkie of twee van die legend en obviously terug in die magic poeier. En dan is hy gereed om dam toe te gaan. Nou ja, onthou wat ek altyd vir julle sê van kliptrif en vlakwater. Jy moet een bietjie afstand kry dan eerder een sinvolle gooi en by die vis uitkom as wat een goeie aas misgooi. Hierdie is een behoorlike vis en hy het soos kliptrif se vis net gegaan. Ek sien die polisman word so hard en Peer is nog op sy foon besig met sy Namibiese kliënt toe begin die katrol te skree, maar toe is dit nou redelike pandemonium soos hulle sê. Lekker man. Hulle sê die lekkerste ding van die hele dag is die eerste byt. Daai wat jy so sit en ek sê altyd ons los die landse probleme op, jy weet al die goedkies en as jy so opkyk en die polisman raak net so weg. Daar is nie, ek dink nie, daar is een gevoel wat so is nie. En hierdie is een sinvolle kap. Ja, wat. My lalie. Hierdie is een van die baby's hoor. Manne, double up, die enekie lê daar op die kruidel. Hierdie enekie, dit is die ene wat ons bietjie nader gehengel het met die Legend en Paraby. En al twee gegaan in 'n kwestie van 5 minute. En hierdie ene het net nog nooit omgedraai nie. Dan gaan hy weer met hom, hy polisman is seker al 50, 60 meter weg. En hy loop nog steeds. So ek sê ek het hom nog nie een keer gedraai nie. Al wat hy doen is hy gaan staan so stil en gee so paar headshakes en dan trek jy weer die stok af. Dit is een baie mooi vis hoor. Die ding is proper. En ja manne, ek weet nie wat het is hierdie nie. Want kyk jy, dit ek wen so so 5 meter en dan vat jy so 10 meter. Hierdie is crazy hoor. Hoorom? Kiri, dis een van die starige bedrywe. Well, we having fun. En hoe sê hulle? Daar is geen dag op kantoor soos 'n visvangdag nie. Oh my goodness me. Nou ja boys, hierdie stroppie is baie eenvoudig, ek het net een hoekie op en dit is maar vir al die gras en die goed met die damme wat so vol geword het, jy weet net om nie vast te haak as daar nou vis aan is nie. Kleinerige hoek, julle ken my met dit klein hoekie, ek hengel dit klein hoek, sit hierdie enetjie spesifiek, onthou wat ek jou gesê het, bandleek fluit, baie lief in hierdie dam vir dit en hy amandel garlic deegje achterom en ons geliefkoeste perre by met die bietjie legend en julle het gesien, het was druppel, nou hier het ons
besonderse vis aan. Want hierdie ou, hy het sy eie tyd en teken. Ons is nog nie by die polis, maar nie, ons is seker nou al makkelijk nabij in 10 minute aan. En die polisman is nou so 20 meter van my af. So as dit nie 'n barber is nie, gaan dit 'n verskriklike mooi karp wees. Ek het my polisman teen die stok gehad en het is verlede. Want hierdie man het nou seker weer so 10-15 meter geswem, maar daai starige swaar vis. So nou, jy weet, dis nou daar waar jy nou sê, hoor jy, nou moet alles hou, daai hoekie moet nie uit nie. Die hoeklijntje moet hou, die lijn moet hou, maar ons glo, hy het nie verniet gebyt nie, ons gaan hom vir jou kan wys. En wat die lekker is, is ek staan hoog en droog, ek nog een keer my voet in die water gehad nie. Ons hengel hier van een oud jetty af, wat op die grondje is. En die ouens wat sê klipdrif het nie vis nie, stem nie saam mee. Nou ja, hier kom die waarheid nou. Ons nou kyk of het 'n karp is of 'n barber is. Hy het nog nie gewys nie. En dit is gewoonlik nie goed nie. As hy so blaas dan lyk het vir my soos 'n barber. hy is niks lus vir ons nie. Joh. Kom, wees vir ons, wees jou muis. Definitief 'n barber. Ja, dit is verseker. Maar dit hoort 'n mooi barber te wees. Ek is nou seker al 20 minute aan met hierdie vis. Want 5 pond lyn en die type vis, is hy so half bykie outnumbered. Kijk, en ek bly sê, die mooi ding van Aventa is sy remsysteem. Daar is nooit een keer wat hy wonder of moet hy werk, nie hy werk. Ja, die ons is nou, hier is nou typisch taking a gun, ach, a knife to a gunfight. Dis nou waar jy nou in die kroeg instap en jy het jouself bietjie misgis met jou opponent. Dis heel groot, nie? Het lis vir betlei. Maar sy begin opkom en toen sal iets recht gekry. Jo, van die slam. Lekker, nou ja, dit is a golden moment. Nou ja, hy is a baie welkome vis en hy het vir my a fight gegee af en uit maar. Ons is hier om hulle te vang en terug te sit. So Boeta, dankie. Ja, hier is ons ander kandidaat, soos ek vir julle gesê, hierdie twee stokke het saamgeloop. Een karp, een barber, twee goeie, twee visse.
Kom sit die man terug, ek wil graag weer in die water kom. Oké, okay, julle onthou wat ons gedoen het, is die chop chop in die treiser, terug in die magic poeier, en dit is ons hele story, bo net een enkel Jana float, onder met die deegiekie, en ons gooi hom so, dit is ek denk so 130, 140 rond. Alright, nou ja, hier het ons weer, dat wat ek gesê, die enkelhoek, Vanlick float, deegje achter, klein bietjie paddebeier, rechtig net een druppel, en dan so twee druppels legend, terug in die magic poeier, en dit is my storiekie. Nou gaan ons bottom weer, so dit wil vir my voorkom of die vis so klein bietjie verder is. Want hy het nou baie vinnig geëet, hy het seker 10 minute gelê. Nie 'n groot vis nie, maar enigiets is welkom op so'n lekker engeldag. Dit kom ons loer, is dalk 'n klein karpie of 'n klein babertjie. Ja, klipdrif, soos enige ander dam, maar ek denk hy is nog meer sensitief as enige ander dam. As die ooste wind waai wat nou gebeur, die sloep is nou aan ons linkerkant die bo. As hy daar uit die sloep uitkom, het ons al baie keer gesien, is 'n ontsettende goeie wind om een vis te vang. En as hy natuurlijk van achteraf kom, wat hy nou noordwes kom. Enige slechte wind sal nou direct van voor af. Right, hier is 'n kleinerige karpie. Maar vir my en klipdrif enige byt is natuurlijk een goeie teken, en hy daai enkel float opgetel boe, want hy het ons gesê van enkel float. Kom, ons sit hom mooi daar op ons wysling neer, en dan kan ons omgou die hoekie uit om uitkry. Maar ja, perfect. Karpie van seker so, ek skat hom seker so 800 gram, maar kyk daar, hulle is in 'n baie mooi toestand. So kom, ons sit hier die man terug, dat ons die P4 kan laat vlieg. Amper vang ek myself. En hier is vis daar. Yes! Nou hierdie ene het ons nou net gegooi. En peer my kameraman sê waar hy daar drop hy. En as hy drop is dit nou gewoonlik 'n kleiner visie. En ek het trol en ek slaan hom en toe kom slaan toe, hy het nou ander planne met my. Toe is dit nie so klein visie nie. So ek dink wat nou hier gaan gebeur, ons gaan op die einde van die dag met 2 13-6 reisers hengel, soos het nou aangaan, want lyk my die visies sit maar die 130, 140, en ons het regtig 'n baie besige oggend, en ek hoop dit gaan so aan. Nou ja, hierdie ouk het ons nou lekker nabij. Nie die grootste vis nie. O nee, ek maak een fout, dit is een baie mooi vis. En weer een van die slaps, die mooie kaaps van klipdrif. Alright, maar ja, ons het hom hier by ons. Reg om hy
om my man goud te skep. Maar hier is regtig 'n baie mooi karp. Ek is so in die orde van omtrent 4 kilos. Soos julle kan sien, hy dat nou propel hy, wat hy het nou gesien, hier is drama bo op hierdie jetty. Hou net aan gaan en gaan en gaan. Oh, mooi vis. Baie mooi vis. Kom ons kyk of ons hom weer kan rustig kry. Ek sê as hy hierdie vlakwater kry, dan weet hy nou, hy het nou drama. En ja, weer die boonste flout geëet. En is baie lief om daai boonste dryf asies te eet. Beter kaps van die dam. Ja boys, is nou, hy begin so bochelkop raak, soos julle kan sien, kyk die bek, en klip drif nou op sy beste. Maar kom, ons sit hier die man terug, ons gee hom 'n kans vir 'n nog 'n dag. Is hy weg? Ja, ja. Hey, tou potato. Ja, los hy mys met so'n bietjie van 'n vingerafdruk. Right, nou, ek wys net weer vir julle die strop, net vir die kontinuïteit. Bo het ek nou daai geel enkel flout op, onder die floutie met die klein deegie. Klein voerballetjie, valdamstrop en chop chop en truiser op. So, hierdie stok het ons, dit gaan ons vierde gooi wees vir die oggend. En hy het elke keer nog by die ander stokkie lê nou nog, hy het een visie gevang. En so al wat ek dink is daai vis is so 'n bietjie verder lyn, maar kom ons gooi hom en ons kyk of ons nog een kan kry. Kyk hierdie mannetjie. Kyk hoe skuif die stok. Kyk hoe styf. Kyk. Kyk hoe Jepa. Boom. Hihi, my maatjie. Dis nou klippies op sy beste, hoor. Lekker. En ek en Peer het hom genam die nuit. Want toe ons hom gooi, toe gooi ons 'n goeie gooi. En ons het nogal gesê, ons sal nou kyk wat gebeur as hy so bietjie agter toe gaan, maar hy is ook 'n baie mooi vis. Lekker. Ons ander stokkie wat nader is, is nou besig om al sy kanse te verbrou. Ons gaat hom nou ruil met 'n 13-6. En dis wat ek altyd vir julle probeer sê, en ek het dit al meer as een keer gesien, dat gooi eerder 'n minder goeie aas op die regte afstand, as 'n ontsettende goeie aas op die verkeerde afstand. As die vis daar is, gaan hy nog compromise, hy sal dit nog eet. Maar as jy hom gooi waar geen vis is nie, al is die aas hoe groot, hoe goed. So, belangrik, kry die visse lyn. Al moet jy 'n groot sinker gooi om uit te kom. Jy sien, ek het hierdie man gewaarsku, daar gaat hy. Wat is dit? Hier is die boys, hier is drama. Hier is drama, kom ons maak so. Jy moet maar gaan, boeta. Pandemonium. Ja, dat ek gaan jou weer dreig. Hy man het net besluit jylle al my nie hier uit. Boys, weer daai enkel flout. So jylle kan sien die boonstene. En is sulke mooi vis wat ons vang. Dis eindelik die reg nie. Wauw! Lekker my lalie. Netjes. Nou ja, hier is ek skat om so 2,5 kilos, maar kyk hier kop, kyk hoe mooi is die stert. Jy weet,
hulle is in so, so ongelooflike goeie toestand. En pure plezier. Vat hom, gaan weer die boonste vloot geëet op hy valdamstrop. So ek dink ons het 'n resepie daar, die ander stokkie het ook gegaan, so ons gaan hom ook uithaal, hopelik is dit ook 'n mooierige vis. Maar kom, sit hier jou terug. Voel my vir af is. Het hom dalk afgehardloop hier. Ja, nee, ek dink hy is afgehardloop. Ja, jy het gesien hoe hierdie stok gaan, en denk nou van al die kinetiese energie wat op die vis was met die stok wat geskuif het, ek moet kyk, nee, hy het net losgekom, maar die hoekie so bietjie oopgemaak, kom ek net af julle wys, en dis die probleem, maar die puntjie is bietjie oop so, ja, daar kan julle sien, dat die hoekpunt so bietjie oopgemaak, en wat baie keer gebeur met die hoek is hy flex die fraksie, kom ek sê die 10 grade, wat hy net een bietjie oopmaak, en die vis het soveel druk op die hoek, dan kom die vis af en die hoek kom weer terug, so hy breek nie af nie, hy maak letterlik die punt van die hoek een bietjie oop en dan is jou vis weg, maar hulle moet ook wen. Right, nou julle kan sien, ek praat altyd van een skilliekie nou, dis een skilliekie voer, nou al wat ek die voer voor gebruik is net om die concentraat te dra, en die rede daarvoor is ek soek ons nou meer lood om te gaan as voer, so die voer is net een complimentering vir dit wat ek doen. Die is die dwarswind van die wat van die sloep afkom, soos ek vir julle gesê het, wat van die oost afkom. So jy het nou nog nodig om die dwarswind te kompeteer. So ek wil hom maar achter kry met my concentraat wat gaan. Klein bietjie voer in my fluits wat al hee, want die vis eet hom so. Nou, ek sal nooit vergeet wat Monty altyd gesê het, ek kon maar nie help om te lach vir hoe hy dit verduidelik het. Hy het gesê, jy maak hom in een koeverkie toe, jy sit hom in een koeverkie en dan pos jy hom. So ek dink ek het hierin gepos. Wat ons nou gedoen het met die een is, ons het nou sy DG ook afgelos, want hulle eet die enkel fluits. Hier is nou natuurlijk ons Parabay en ons Legend, op die springkie, met ons Magic Dust. En kom ons gooi hom in en kyk of hy eet. Okay, sweet. Ek denk ek gaan hierdie ding net so sit, want hierdie vis is bietjie laf. Ja. Benny het vir ons kom kuier, kom vang bietjie een vis hierso. Hy het vir ons kentakkie uitgebring, so hierso sy, wat nou mens het, sy betaling. Welkom. Dis ook seker al hoe ek een vis sal vang. Want ek draai nie weer my katrol mee. Ek het nooit sy katrol gedraai. Ons kon die flore in kry, in die skoene net, toe moet ons waar het plan B gooi. Jy nou kan uitpikkie sien hoe werk een movie van achteraf. Cheers julle. Ek denk jy slag lekkerder. Ja, ek weet nie wat het die baas hier alles hier opgesit, maar vir die stang voel dit nou baie beter vis. En soos die toeval dit het, het ons al so 1 of 2 keer hier so vinnige draai kom maak, waarvan hy nie altyd bewus was nie, en dan vang hy sikke goedjies, en nou vandag vang hy sikke goed, so hy bly die baas van Klipdrif. Ja, hier so, kyk as jy nou operatief, dis nie precies die kaap is waarvan jy gepraat het, so hulle sla nou hier rond. En ek sê vir Peer, ons vang nog die baby's, en ja, en op ander stadium gaan jy hier nou ding vastloop, jeboe. Nou ja, soos jylle nou al by die vorige klompie vis gesien het, hulle is al raai tot hulle kom
Want kom ik net veel wijs hoe diep is die water hier. Dit is hoe diep hy is. So ons praat van seker so, hier wat ek 500 mil. Nou die oomblik het, as hy nou in die vlak water inkom, raak hy nou so bietjie angstig. En dis nou wanneer jy sukkel om hom te skep. So hy kom daar vanaf en dan hier is nou waar die fight begin. Hier is een baie, baie mooi vis hoor. Nee, dit, hy het die onderste hoek gevat. So wys jou net, ons het die deeg vir een slag afgehaal onder. En daar eet hy die float. So daar is ons proefneming enkel floats. Oh ja, Bennels, daar is jou reward vir die kentakkie wat jy gebring het. Wil jy nog kentakkie? Ek bring vir jou middagete, aandete, brunch, snacks, ek bring vir jou alles. Nee, julle ontvang baie mooi vis. Ek klipdrif bly maar net 'n baie spesiale dam. Kom ons sit hom aan neer. Nou ja, ek hou Benny se vis vas en die rede daarvoor is hy nou nog terug aan kantoor toe. En net toe ryk die ouens uit met 'n, hy was besig met 'n vis en dan wil almal nou hier na toe kom so. Hy was nou regtig net die wat noem hulle dit? Tykelotte, wat is daai mense wat uitkom? Die mense wat die kos vervoer, Uber. Ja, ek was net 'n Uber. Ja, een fish Uber. Een fish Uber. Is 'n fish Uber. Maar hier is net nog 'n mooi kaap. Ben ons wel dan? Nee, dankie vir jou my baas. Dankie dat ek vir jou kom kos bring. Soek jy weer? Ja, asseblief. Bring elke uur vir jou ietsie. 11 uur. Ek so. Maak so. Cheers. My goeie goeie nog hier. Momsburg. Ek bedel. Dank u wel, Bas. Sien bykie later. Moet ek gaan. Somebody has got to work. Ja, maar allemaal is daar. Sien bykie later. Bye bye. Daar gaan ons bottom white weer. So ek het nou, dink ek moet maar daai ander stokkie maar agter toe vat. Ek dink die vis is net daai bietjie verder hierso. Ek en Peer sit nou net hier agter. Sit en kyk ons vir die vis waar hulle spring en hulle spring allemaal in daai lyn daar agter. So dis ek dink maar die afstand is belangrik. Ja, kyk. Oeh, mooi draai daai vis daar agter. En dis nou soos hy wegswem en dan draai om, dan flip hy. Dan maak hy daai mooi daai ek noem dit nou maar wat sal ons dit noem, flap tail. Wat hy so wat uit die water so skommel. Nou dit bly seker die mooiste ding van 'n vis as hy so omdraai. Ja, weer 'n baie mooi vis. Dis wat ons vang, is ons vang mooi vis vandag en dis so lekker. Ja, nee, dat is beautiful. Oh. En het heeft hem weer ondergevat, hem rij enkelvloot. Lekker. Ons dan nou gesels, oor wat ons daar gesien het. Wauw. Laai man se bek. Nou dis die jong kaaps wat groot potensiaal het. Almal is hierdie tipiese 2, 3, 3,5 kilos. En elkeen is besonders. So kom ons sit hierdie man terug. En ons gooi net nog 'n shot. Wat ek net wil sê is hy het na daai enkel float gevat, onder is hierdie deeg weggevat. Hy die boonste float bly vat. Nou vat hy die onderste float ook. So hulle soek nie die deeg nie, hulle wil daai goedjies bietjie in die lug hê. Iets geleer vir die dag. Kom aan. Die fairy dust.
Nou ja, je weet, in elke dag moet ons iets leren als ons naar die water te komen. En wat het ek geleer vandaag? Definitief die feit dat hulle die enkelvloot opgetel het, maar dit is nou al een traditie van mij, voor alles ek met een bottomstrop engel of een valdamstrop, glijvaldamstrop engel, is om die boonste as jy net een vloot op te sit. Nou, dit is tweeledig, vooral met die damme wat bykie gras gekry het, en die vreselijke afstande wat hy gooi met hom, is dat hy een enkelvloot die nou maar hier ronddruif, so hy so bykie uit die goeikies uit, en die visie is bezig dan hier, vang iets sy oog gedryf dingetje en hy tel hem op. So, dit nummer 1, want ons het gesien toe ons nette flautie op die onderste hoek sit, toe begin die onderste hoekie eet. So, dit vir die nummer 1, afstand, kritisch, kom eerder by die vis uit, gooi jy nou die bottom, onthou met die stroppies wat gly, het jy nog steeds baie sensitiviteit, al het jy die groot sinker aan. So dat as jy die asie optel, het jy die enkie soos wat jy jou gummy stel, vir hom om op te tel, so ek is nie bang vir een bottom nie, het maak die saak waak engel nie, jou en sal sê jy wat klitter wat so sensitief is, juist kan jy die ding so stel. Kyk en dan, jy weet ons damme wat so vol geword het, weet damme soos vol dan wat nou verskrikkelijk vol is en vol geword het, groot draai, bloeme wat in die mate ook het klomp water gekry het, al die damme koppies, al die damme wat nou klomp, hou die ou nou op engel, wat doen nou, ja, is bykie, ek dink een bykie rover om by die waters uit te kom, vooral toe het so baie gereen het, maar kom ons sê, is nou by die water. Belangrik, jy moet onthou, is die water na hulle rikkie op is, en die gras is die vis gemakkelijk, so wat doen hulle, hulle kom op in die gras, hulle kom nader, want hulle kom eer die natuurlijke kos, maar iets wat ek geleer het, en dit is toe ek redelijk ernstig met die bass was, het een ou wat nou die werk verstaan, een keer vir my gesê, Skalk, jy moet net onthou, die oomblik waar die water opkom, vir die eerste week of twee, is die vis eindelijk gestan, ek dink dis die rechte woord, so die vis bly net waar hulle is, maak jy saak of die water nou 2 of 3 meter opgegaan het nie, so jou afstand waar jou vis was, voordat die water opgekom het, is altyd een goeie plek om te begin. So kom ek sê, dit is 100 meter wat hy opgeskuif het, engel hy 100-110 lijn, want die vis is gemakkelijk om daar te wees, hulle ken die omstandighede, totdat die water gesettel het, en dan kom hulle stelselmatig op saam met die nieuwe water. So dis my wenk vir die dag, en ek dink, jy weet, alles in alles, by die vis baie lekker, ons is so geseend met die reen, en visvang bly net die uitdaging, elke dag leer ons iets, en dis die lekker van alles. Nou ja, hier is ek ons 10de, 12de vis, en allemaal het net een manier, en dit is voor en toe. So jylle daar kan sien, kyk hoe loop hier die katrol. Die vis is, ek dink, die nieuwe eienaar Jan Viljoen geef hulle kos, en wat een voorreg om hier by hom te wees. Het is so lekker om weer een plek te kry wat bestuur word en al die lekker goed. Ons vang vis, ons is nekies, is ons mense. So vir die voorreg, ou Jan, baie dankie. Ek kan hoor as hy nog een besigheidsman, die foon hou nooit op lyn nie. En ons kan een visie vang, so, boys, ons het een wonderlijke dag gehad, het is 11:30, ons het al genoeg vis gevang, en nou kan ons die braaierkie uittrek, en so bykie die voete terugskop, en die stokke ingooi vir die ou wat eerste by die stok kom om vis te vang, en dis waar oor het gaan, is die wonderlijke voorreg, om vis te kan vang saam met jou maats, en het allemaal kan het geniet, so, vir julle daar, moet nie op jou vis vang nie, dam is vol, ek verstaan, visie sit nie opgebuit nie. Dit kom wel lekker.
Nou ja, dit hou nie op nie. Elke vis het sy eie wei en is net vorentoe. Ons vang nog steeds lekker vis, is in die middel van die dag, die vis eet nog steeds. Sonder met wind, die vis eet so. Baie dankie vir die voorreg. Ons gaan hierdie man terugsit, om natuurlijk weer die volgende keer te kom eet. Nou ja, hier is nou die heel eerste stok, wat ons uittrek sonder een byt. En dis net asof hy visies nou met die hitte en die min wind absoluut agtertoe geskuif het. Soos ek nou met julle praat, het daar vis gedraai op hy afstand wat ons nou hengel. So, het het obviously nou uit die vlak water uit en hy bietjie dieper water. So, ek het besluit, daar is hy, bottomstropie vir hom, ek gaan sommer die stok hou. Met die stokkie gooi, ons kry daar al 10-15 meter. En kom ons kyk of sy byt. As hy byt, weet ons die vis het geskuif. Ek het nou hierdie super light, hy is die hele voet korter as die riser en selfde gewig, precies die selfde gewig en nou sê ek vir jou, ek dink die gooi was seker 5 meter achter die riser as ek nou maar moet skat, so baie impress. So kom ons kyk, as dit afstand is sal hy nou wys. Ek sit net die stokke so, jy sal sien, het lyk nou so half snaaks. Maar net het ons gesien, die vis trek so hard, dat hy die stok op die mik begin trek. So ek het nou net vir hom so'n bykie van een buffer ingesit, dat hy net een bykie kan vasthoud terwyl die vis loop. Nou ja, hier is my klein stokkie, die een wat nooit gebyt het, hy loop nog steeds. En hy loop nog een bykie. Hy loop nog. Julle kan sien hierdie katrolle van my gaan in. Ek het hierdie katrolle van dat die Aventas uitgekom. Ek het hierdie man opgehengel. Dit is seker nou 7 jaar. Maar die peer ons bykie moeilik uit hier. Die man is bezig om ons in die backings in te hardloop. Wat daaran. So ja, Sensation gaan my katrolletjies vir my oor doen, ons is op pad Nationals toe. Hulle het al die parkies, al die goeikies die nodige goed om recht te maak en ek is opgewonde om hulle te kry. Maar tot met vandag toe, geen drama nie. Nou ja, soos julle weet het ons gesê, ons haal nou die sprietjie af. Want ons wou kyk as dit die afstand ding, want soos die wind nou doodstil is, so hard as wat hy vanoggend gewaai het, dat hy gaan sit vandag. En jy kan sien die visse lijn wat hulle draai is ver. En ek het hier die 12-6, eenvoudig, ek het nie die ander riser gaan af, maar ek het die 12-6 gevat, selfde systeem, met die S6 wat 76 gram gewig is gevat. Selfde floaties opgesit, selfde mechaniek gevolg met die 2 floats. Al wat ek verander het is, ek het op hierdie stokkie Legend en die Paraby gesit wat ons vanoggend mee begin het. En hierdie ook het 10 minute geleen. En dis een behoorlijke vis. So, hoe sê hulle altyd, dis a method en a madness. Ek wens Peer kan julle daar achter wys, hulle draai nie, hulle spring nie, die vis, hulle wys net. Maar hulle is precies in die lijn, daar is een merker daar buiten en ons het om geskiet met die rangefinder, nou hy is precies op 169, kom ons sê 170, nou ons hengel so rond en bond, daar rond, ek sal nie sê ons gaan verby nie, dit kan ek nie sê nie, maar ons is baie nabij aan die afstand, en die vis bly constant nou op die diepte draai. Raad hier, raad maar waar. Kijk, hy draai al my wolk. Maar 2 van hulle hoor, onder ons nog 1. Ja, mooi hè. Peer, nou gaat hy Peer. Gaat hy Peer. Daar heb jy nou een buiten al wat jy nou afneem.
wat en hy gaan ook 'n triel. Nou gaat hy. Kom, trek die triel. Nou gaat hy. Nou gaat hy. Nou gaat hy. Nou gaat hy. Oeh. Lang vis hoor. Die ander ding natuurlijk als jy nou vis kry wat so hard hardloop omdat jy twee hoeke het, partykeer soos hy nou wegtrek en hy ander hoekie sleep agterna, dan haak hy hom ook. En ek dink dis wat nou hier gebeur het. Ons het nou die een hoekie in die bek en die ander hoekie iewers in die staart of in die vinnetjie of in die lyf. En dan beklei hulle baie moeilik want jy trek hom nou maar basies die hele tyd dwars in. Maar dit bly nog steeds een mooi vis, ek het hom al een keer wat gesien. En op die andere kant het ons ook een vis aan. Kijk, die ultimate natuurlijk van hierdie super light is, omdat hy super light is. Jy het nie eers remotely gewig in jou hand nie. En dit maak natuurlijk die betlui van die vis soveel lekkerder. Lekker. Mooi vis. Julle kan sien waar is die ander hoekie in die dorsale fynkie daar agter. En dit maak natuurlik dat hy sy hele steering meganisme omverkrap. En dan kom hy nou so swaar in. En dis maar ongelukkig die ding met twee hoeke. Want as ons los, kan ons daai man uitsoort. Nog steeds 'n pragtige karp. Jy kan sien hoe die lyn hom op die kop geslaan soos daai ander hoek vasgehak het. Maar all in a day's work kan nie lekkerder nie. Die sjap? Ja. Kom jy. Ja, terwyl ons daar bezig was, toe gaan die ander stokkie ook. So nou byt hulle lekker. Ah, sy. So afstand is definitief die ding. Sy het altyd sy afstande nou aangepas. En dit gaan beter. Lekker man. Nee, kyk ons dam bederf ons vandag hoor. Oef, so mooi. Kom nou was. Draai jou koppie. Draai vir my. Jy nie so nie. Draai jou kop. Alles is lekker. Ja, boys, dit word net beter. Is 12 uur die dag, snik jy het warm. En hier is definitief die grootste vis vir die dag. Ek skat hom seker so 6,5. En 'n
dit bly lekker persie, hou jou enthousiasme nie op nie, hoe kan het met sulke visse? So, boys, sit hierdie man terug, ek wil hy met 18 kilo's word. Jinx. Nou ja, boys, julle weet ons het nou anders toch geskuif na die bottom toe. En ek sê weer eens, kry eerder die regte afstand en dan gaan jy dit gebeur, want hierdie twee stokke het nou saamgeloop, ons het die een geslaan, so hy gaan nog besig met hom te begin die ander katrol te loop, so regte afstand, regte aas en dis wat ons het. Alright boys, dis 1 uur, ons sit met die double up en dis wat gebeur het toe ons die afstand skuif, maar nodeloos om te sê die vis byt en ons is bederf. Lekker warm, ons gaan een bietjie daar onder die gazebo sit en koeldrankie drink, maar hierdie eens vir julle, baie dankie vir die geduld, dis ons eerste een vir die jaar, en ek dink het was een kieker van een show, en geniet hem saam met ons, cheers. Ek gaat hem wel af, ja. Ek gaat hem. Dan ek hier eens, ja. Kom, ek sit hem weer. Recht. Story.